Dit is Huisgenoot Blokraaibestes waar ons elke week oor drie rondes, drie deelnemers, Afrikaanse woordeskat en taalkennis op die proef stel om te kyk wie uiteindelik blokraai-koning kraai. Dit is korrek. Wat jou gunsteling sê ding of idioom? Leeg nie. Gebruik dit in konteks? As jy klaar die wyn gedrink het in die bottel het plat, dan sê leeg. 10 af, die Bessie kom op die koek. Kersie. Korrek, jylle is terug om te wen en ek kan het sien. Maandag om 9, net hier op Via.